Geliefdes, ons ontstel as die Heere begin met die woorde van Jesaja 44 vers 6. So sê die Heere, die koning van Israël en sy losser, die Heere van die leerskare. Ek is die eerste en ek is die laaste. En buiten my is daar geen God nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons blaai na Psalm 10. Ons sing dit aan antwoord op die Here se seëngroet waarmee ons erken ons leef in 'n wêreld vol duisternis, maar die Here is die koning wat vir ewig bly regeer. Hy hoor en hy verkoop ons. Dis dan ook waarvoor ons vanoggend hier saamkom, om na die Here se woord te kom luister, om deur hom verkoop te word. So kom ons sing Psalm 10 vers 1 en 9 en 10, die eerste en die laaste twee verse. Kom blaai na Psalm 80. Nadat ons na die wet van die Here geluister het, gaan ons daar drie verse sing. Wel vers 1, 8 en vers 10, waar ons ons skuld voor die Here gaan uitstort, die woorde van vers 8. Verhoor ons in ons jammerklagte. So Psalm 80 vers 1, 8 en 10 na die wet van die Here as skuldbelydenis. Daarna doen ons belydenis van ons geloof en na die geloofsbelydenis gesang 87. Daar al twee die verse van gesang 87. Psalm 80 na die wet,
Gesang 87 na die geloofsbelijdenis. Geliefde Here, leer ons hoe hy ons as verlostes wil sien lewe daar waar ons elke dag as sy kinders in die wêreld ingaan. Ons hoor dit in Exodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Here, God,
1 vers 18 lees ons. Kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Heere. Al was julle sonde so skarlaken, dit sal wit word so sneeuw. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Maar as julle weier en wederstrewig is, sal julle deur die swaard geëet word. Want die mond van die Here het dit gespreek. Ons het geleentheid nou om as gelowiges ons geloof te bely. Daarmee sê ons, hierdie belofte van die Here van vryspraak het ek my eie gemaak. Uit genade het hy my tot geloof laat kom en ek gryp dit aan en ek bely dit teenoor die ganse wêreld. Ek wil aan hom gehoorsaam wees. Ek wil tot sy eer leef. Ek wil oral van hom vertel. Ons bely ons geloof met die woorde van die geloofsbelydenis van Nisea wat ons in ons gedagtes herhaal. Ek glo in een God. Die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde en van alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle eeue, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, gebore nie gemaak nie, van dieselfde wese met die Vader, deur wie alle dinge gemaak is. Wat terwille van ons mense en ons saligheid, neergekom het uit die hemel en vlees geword het, deur die Heilige Gees uit die maagd Maria en 'n mens geword het. Wat ook vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag opgestaan het volgens die skrifte, en opgevaar het na die hemel, wat sit aan die regterhand van die Vader, en weer sal kom met heerlikheid, om te oordeel die lewende en die dode. Wie se ryk geen einde sal hê nie. En in die Heilige Gees, wat Here is en lewend maak, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gespreek het deur die profete, in een heilige, algemeen en apostoliese kerk. Ek bely een doop tot vergifnis van sondes. Ek verwag die opstanding van die dode en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Yeah.
Ons skriflesing kom vanmôre van die Psalmboek en wel Psalm 88. Voordat ons saam lees, kom ons sit net so met die woord van die Here voor ons oop en ons buig en aanbring neer. Hemelse Here, ja, ons het so pas bely, U is alwys, U is die bron van die alleroorvloedigste goed, want U is die enigste God. Ja, U is die Skepper wat alles en ook ons gemaakt het. So ons is diep bewus van die grootsheid van hierdie oomblik as ons by U kom stil word voordat U met ons gaan praat uit U woord uit. En ons besef in wie se heilige teenwoordigheid ons bevind. En Here, ons kom na U toe, want ons wil ons toevlug tot U neem. Want Here, U ken die wêreld waarin ons leef. U ken ons elkeen se stryd en worstelinge. U ken ons seer, U ken ons vreugdes, U ken ons vrese en ons hoop en ons ideale en ons drome. En daar is niks van ons waarmee U nie bekend is nie. U weet meer van ons as wat ons van onsself weet. Here, U weet hoe maklik ons neerslagtig raak, moedeloos word, hoe gou ons tou opgooi en hoop verloor. Daarom kom ons met al ons seer en ons wonde en ons gebrokenheid na U. En ons gebed is dat U sal vertroos, dat U sal genees, dat U sal verbind, dat U dit wat dood is kom lewend maak, dat U dit wat stikkend is sal herstel. Here, ons word vol afwagting by U stil. Spreek vanuit U woord tot ons elkeen. En bring vir elkeen daardie boodskap wat U weet ons nodig het. Deur U Gees wat in ons werk, nie net om te hoor nie, maar ook om ons te vorm soos wat U ons wil hê. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Psalm 88, ons lees vanaf die eerste vers. Een lied. Psalm van die kinders van Korach. Vir die musiekleier op die wysie van Mahalat Leonot. Een onderwysing van Heman, die Israëliet. Here, God van my huil, bedags roep ek, in die nacht is dit voor U. Laat my gebed voor U aangesig kom.
neig u oor tot my smeking, want my siel is sat van teespoede. My lewe raak aan die doderyk. Ek word gereken by die wat in die kuil neerdaal. Ek het geword soos 'n man sonder krag, vrygelaat onder die dooies, soos die wat verslaan is, wat in die graf lê, aan wie u nie meer dink nie, wat afgesny is van u hand. U het my gesit in die kuil diep daaronder, in duisternisse, in dieptes. U grimmigheid rus op my, en u druk my neer met al u golwe. Sela. U het my bekendes ver van my verwyder, my iets afskuweliks gemaak vir hulle. Ek is ingesluit en kan nie uitkom nie. My oog vergaan van elende. Here, ek roep U aan die hele dag deur. Ek brei my hande na U uit. Kan U aan die dooies 'n wonder doen? Of kan skimme opstaan? Kan hulle U loof? Sela. Kan U goedertierenheid vertel word in die graf? U trou in die plek van vertering? Kan U wondermag in die duisternis bekend word en U geregtigheid in die land van vergetelheid? Maar ek, Here, roep U aan om hulp. En in die môre kom my gebed U tegemoet. Here, waarom verstoot U my siel? Verberg U U aangesig vir my? Van jongs af is ek elendig en klaar om te sterwe. Ek dra U verskrikkinge, ek is radeloos. U toren gloed het oor my gegaan, U verskrikkinge vernietig my. Die hele dag omring hulle my soos water, saam omsingel hulle my. U het vriend en metgesel ver van my verwyder. My bekendes is duisternis. Tot sover ons skriflesing. Skrywe van 1551. Is vyf jong protestantse studente van die universiteit in Zurich vir die vakansie op pad huis toe in Frankryk, die stad Lyon waar hulle vandaan gekom het. Hulle het tot bekering gekom, hulle het die evangeliese geloof, soos wat dit destyds genoem is, aangeneem as hul eie, en op pad na Lyon slaap hulle oor in Genève, en daar het hulle heel moontlik gesprek gevoer met Johannes Calvin en toe verder gereis. En hulle het skaars in Lyon gekom, toe word hulle in hegtenis geneem. Hulle word gearresteer op aanklag van dwaalleer, kettery. En hulle word skuldig bevind en ter dood veroordeel. En hulle appeleer na die hoër howe en die kerklike vergaderings in Parys. En die antwoord kom terug, die hoër howe handhaaf hulle vonnis. Hulle moet doodgemaak word in Lyon. En terwyl hulle in Lyon aan die tronk was en wag vir hulle vonnis om voltrek te word, het Calvin 'n paar keer vir hulle briewe geskryf, en in die laaste brief, terwyl hulle wag vir die vonnis se voltrekking, skryf Calvin die volgende woorde vir hulle. Hy sê: God het julle vrylating verhinder. Treffende woorde. God
het julle vrylating verhinder. Terwyl hulle op die brandstapel vasgebind word, vra die oudste een toestemming om met sy vier broeders te mag praat, die laaste keer, en hy loop van een na die ander, en vir elkeen van hulle sê hy in Frans, adieu, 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 adieu. Ek dra jou aan God op, want God het ons vrylating verhinder. Toe Martin Luther sy skrifverklaring en sy kommentaar kom by Jesaja 45 vers 15 waar ons lees, waarlik, U is 'n God wat U verborge hou. Toe Luther as opskrif by sy kommentaar geskryf, Deus absconditus. Sy het vry vertaal, God het van die toneel weggehardloop. Hy is nie meer daar nie. In daardie gedeelte, dan worstel Jesaja met God se raadsplan, waarin hy wêreldheerse soos Nebukadneser en Kores gebruik in die uitvoering van sy raadsplanne. Hy gebruik hulle om Israel in ballingskap te laat gaan en later te laat terugkeer, die stad op te bou. En sê Jesaja, waarlik, U is 'n God wat U verborge hou. En met hierdie woorde in gedagte, gaan net ons op Psalm 77 wat ons saam gelees het. Psalm 88. Psalm 88 is 'n klaaglied. Het jy geweet dat 40% van die psalms is klaagliedere? 59 van die 150 psalms is klaagliedere. Dis 'n merkwaardige deel. Waarom so baie? Hier is die liedere wat God self aan ons gegee het, wat hy wil hê sy kerk moet sing, en 40% daarvan is klaagliedere. Hulle is in die minieur toonaard. Hoekom? Gelees, want jy moet as 'n gelowige elke dag leef in 'n gebroke wêreld, in 'n in sonde gevalle wêreld. En jy doen steeds sonde, en jy word deur sonde omring. Ons lees ons in 1 Johannes 5 vers 19, ons weet dat ons uit God is, en die hele wêreld in die mag van die bose lê. Dalk is daar iemand wat 'n geheime resep ontdek het, en altyd gaan dit met hom goed, maar ek twyfel. Want sien, die psalmboek is nie lewensvreemd nie. Op 'n baie realistiese manier word ons gehelp om ons lewensbootjie deur die golwe en die storms van die lewe heen te laat vaar. Want by tye is die lewe moeilik. Soms gaan dit swaar. Soms sukkel jy en dis 'n worstelstryd, en soms is dit verwarrend en dis verbuisterend. Jy sukkel, gaan sleg. Ons Here Jesus het dit ook geken. Hy sê vir sy disippels in Lukas 22 vers 28, en dit is julle wat altyd deur by my gebly het in my versoekinge. Teks gereeld as die laaste woorde is, my bekendis is duisternis. Anders gestel, duisternis is my enigste vriend. U het my vriend en metgesel ver van my verwyder. Ons ken nie iemand die psalmis se presiese omstandighede en konteks nie, maar ons weet waarvan hy praat. Hy is in 'n diep donker gat. Hy is uitsigloos. Alles om hom heen is nag. Hy sukkel om sy ervarings te versoen met sy geloof in God.
Hy praat in vers 1 met God en dan gebruik hy die Here se verbondsnaam Yahweh. In ons vertaling is dit Here met 4 hoofletters. Maar hy worstel om die verbondsgod en sy ervarings met mekaar in verband te bring. Het lyk asof daar 'n botsing is tussen sy geloofsbreine, sy teologie en sy ervaring. Hy is in hierdie worsteling vasgevang. Ons lees in vers 9 en 10. Ek is ingesluit en ek kan nie uitkom nie. Ek roep u die hele dag deur aan. Ek brei my hande na u uit, maar niks verander vir hom nie. Waarlik. U is 'n God wat hom verborge hou. 'n Vinnige vraag voordat ons verder met die Psalm aangaan. Is hierdie die lied van die iemand wat depressief is? Iemand wat aan depressie ly? Wel is moontlik. En die feit is, soms raak Christene neerslagtig en selfs depressief. Dalk weens 'n kliniese rede of dalk weens 'n fisiese rede of weens geestelike dinge. Christene raak ook neerslagtig. Maar wanneer ons hierdie Psalm lees, dan is dit eerder die roepstem van 'n man wat ontdek het dat getrouheid aan die Here baie vra in 'n gebroke wêreld. Geloof en getrouheid kom teen 'n prys. Kom ons plaas dit in die groter konteks van die Psalmboek. As 'n ander klaaglied in Psalm 44. Waar daar ook geworstel word met God wat nie meer saam met hulle leers uittrek nie en sy volk word na hartelis geplunder en almal spot met hulle en dan sê die psalmis daar in vers 23: Maar om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons word gereken as slagskape. En dalk herken jy die woorde wat Paulus gebruik het in Romeine 8. Wat in Psalm 44 gebeur is, nie dat God sy volk verlaat het nie, maar die psalmis ontdek vanuit sy eie belewenis en ervaring die prys van getrouheid aan God. Om u ontwil, omdat ons aan u verbind is, daarom gebeur hierdie dinge met ons. En net soos Psalm 88, nie noodwendig die lied van 'n depressiewe mens nie, maar van 'n lydende gelowige wat aan sy eie bas kan voel en ervaar dat om aan die verbondsgod te behoort te midde van 'n wêreld vol afgode is baie moeilik. So hoe verstaan ons hierdie psalm? Hoekom is dit in die Bybel? Daar is 6 dinge wat ons hieruit kan neem en is heel eenvoudig en glad nie ingewikkeld nie. Let eerstens daarop dat hy gebid het. In sy duisternis gaan bid hy. Sy duisternis het hom nie van God af weggedryf nie, maar het hom eerder na God toe gedryf. Vers 2, Here, God van my heil, bedags roep ek, in die nag is dit voor u. Vers 10, Here, ek roep u aan die hele dag deur, ek brei my hande na u uit. Vers 14, maar ek, Here, roep u aan om hulp en in die môre kom my gebed u tegemoet. Hy het gebid. Hy weier om toe te laat dat sy ontmoedigende omstandighede, sy donker diepte, sy oorweldigende omstandighede om van die Here af wegdryf. Dit was John Bunyan wat geskryf het: Jy kan meer doen as bid nadat jy gebid het. Maar jy kan niks meer doen as bid voordat jy gebid het. En dis 'n baie eenvoudige les en 'n waarneming hier uit ons gedeelte. In sy oomblik van duisternis het hy gebid. Hy roep die Here aan en dis een van die kenmerke van 'n
echte, glorierijke, uitstaande geloof wat behoort aan kinders van die Here. Of jij een man of een vrouw of een sien of een dochter is en die leven gee jou een paar skewe klap of jy is al pompel en pers geslaan van alle kanten af en jy is broos en jy is geknees en het is nacht om jou heen. As jy nog steeds op jou knieën voor die Here. En jy bid tot hom. Jy roep hom aan. Tweedens merk ons dat hy elke dag gebid het. Dag en nacht het hy die Here aangeroep. Nie net iewers in die ochtend en iewers in die aand en nee, ons lees in vers 10, Here, ek roep jy aan die hele dag deur. Ek sê hele tyd besig om met jy te praat. Sien sy, gebed is nie oppervlakkig of traak my nie agtig of so in die verby gaan nie. Hy is soos Jakob, ek sal jy nie laat gaan nie. Hy is soos Petrus wat sê, ons kan nergens anders gaan nie. Selfs asof hy wil sê, daar is geen ander hulp of hoop vir my in die heel alles by u nie. Ek sal u nie laat gaan alvorens u my geseën het nie. Geliefdes, ons moet nie moedeloos word om te bid nie. Moet nie daarmee opgee nie. Nie vir jouself nie, nie vir iemand anders nie. Hou aan bid. Wonder hoe ernstig dink ons daaroor dat gebed een van die kenmerke van geloof is. Want hou bykie in Handelinge 9 waar Paulus tot bekering kom. Daar op pad na Damascus en die Here slaan hom met blindheid en vir 3 dae is hy in die duisternis en hy eet nie en hy drink nie. En dan stuur die Here vir Ananias na Judas se huis in Reguitstraat om met Paulus te gaan praat. Maar onthou jy, waarom sou Ananias vir Paulus kon uitken? Handelinge 9 vers 11 sê, want kyk, hy bid. Dis die kenmerk wat Paulus nou laat bekend staan, nie meer as die vervolger van die gelowiges nie, maar as 'n wedergebore kind van God, want kyk, hy bid. Hier in Psalm 88 sien ons vir Heman, 'n gelowige omring deur duisternis en kyk, hy bid. Lê derdens daarop, dat hy in geloof bid. Sy geloof is van al die kante af bestook, soos 'n middeleeuwse stad wat beleer is, maar sy geloof is die dood nie. Sy geloof werk. Ek moet op hy begin, Here, God van my heil. Dis Martin Luther wat gesê, die heerlikheid van die evangelie is geleë, in die persoonlike voornaamwoorde. Is ons baie anders om te sê, ek bid tot die God van my, as ek bid tot die God van my heil. My Here, my God. As jy die psalm lees, dan hoor en voel jy iemand wat geknees is. Iemand wat gewond is. Iemand wat werklik seer gekry het, iemand wat vanuit sy eie ervaring praat van sy worsteling en sy kragteloosheid. Maar net soos wat dit alles sy eie ervarings is, net so ook is die Here sy persoonlike verlosser. Here, God van my heil. En is hierdie eerste woorde wat hoop blaas in alles wat daarop volg. Hy sien geen lig nie, dis duisternis oral rondom. Die duisternis is sy enigste vriend, maar sy openingswoorde hier aan die begin van die psalm is 'n teken. Hier is 'n man wat in God glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. So hy bid elke dag en hy bid gelowig. Ons vierde opmerking, hy bid, terwyl hy erken dat God het beheer oor alles wat met hom gebeur het. Kyk van vers 7 af.
U het my gesit in die kuil diep daaronder, in duisternis en dieptes. U grimmigheid rus op my, en U druk my neer met al U golwe. U het my bekende sfeer van my verwyder. Hier is iemand wat besef dat die boosheid is nie autonoom nie. Bedoelende, die boosheid is nie 'n mag naas God nie. Al is die Satan en sy bose trawante teen God, is hulle nog steeds ondergeskik aan hom. Hy bly steeds die skepper en alle ander wesens en dinge is bloot skepsele. Hy besef dat God, Yahweh, die verbondsgod, die God van sy heil, is nie 'n hulpelose omstander wat net moet toekyk hoe hulle met sy kinders gemors word nie. Jy is die soewereine Here, wat onverstaanbaar op 'n verbuisterende manier besig is om sy doel met ons elkeen en met die wêreldgeskiedenis te bereik. En sy raadspan is besig om uitgevoer te word, ook in die duisternis. En is wonderlik dat mens in jou beproewinge kan weet, die Satan is nie autonoom nie. Hy het nie die laaste sê nie. Hy mag niks doen wat die genadige, soewereine God hom nie toelaat om te doen nie. Kyk maar na die voorbeeld van Job. Al die ellende en die hartseer wat die Satan met God se toestemming oor hom gebring het. Hoekom Job? Omdat hy getrou was aan God. Hoekom het God dit toegelaat? Want hy het geweet dat die geloof wat hy aan Job geskenk het, is groter en meer lewendig as enige iets wat die Satan aan Job kan doen of die dood van hom kan wegneem. En natuurlik is dit vir ons 'n verbuisterende misterie. Dit is 'n goddelike geheimnis. Hoe kan dit wees? Hoe kan God dit doen? Hoe kan hy boosheid toelaat sonder homself die bron daarvan te wees? Wel, hy openbaar vir ons in sy woord dat hy kan. Hy gebruik sonde en sondigheid om sy raadsplan tot uitvoering te bring. Hy staan nie verleë met ons sonde nie. Maar hy word 'n mens. En hy neem ons sonde op homself. Hy word vir ons sonde gemaak en hy kom dra die straf wat ek moes gedra het. En God se raadsplan word deur niks omver gewerp nie. Hy het nie 'n plan B of 'n plan C nie. Hy word nie omkant betrap met ons sonde en die boosheid in die wêreld nie. Hy troon bo dit alles uit. En hy word ons in al die dinge wat oor ons kom oorwinnaars. Meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. Hy is onophoudelik doelgerig, alwys en verheerlikend besig om sy raadsplan te volvoer. En ons hou vas aan die wonderlike woorde van Romeine 8 vers 28. En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede meewerk. Vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Wat is God se plan? Wat wil hy vir ons lewens hê? Waarheen is hy met ons op pad wat nodig maak dat hy ons deur sulke duister tye in ons lewens laat gaan? En natuurlik kan jy vinnig antwoord, dis om my te red. Ja, dit is sy onmiddellike doel om sondaars te red. Maar dis nie sy uiteindelike doel nie. Hoor die res van Romeine 8 waar dit soos 'n skakels van 'n ketting aan mekaar geruig gelas word. Ons weet dat vir hulle wat God liefhet alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer. Waartoe? Om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Hoekom? Wat is die uiteindelike doel? Sodat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders.
En die geheimenis van dit alles is dat in die donker dieptes en duisters waardeer die Heere met ons in hierdie lewe gaan, het hy hierdie oorkoepelende raadsplan om sy seun te verheerlik. Ons word herskep na sy beeld, sodat hy die eerstgeborene onder baie broeders kan wees. Geliefdes, jou duisternis word gebruik om Christus se heerlike lig deur jou te laat skyn. Sodat jy nou saam met 2 Korintiërs 12 vers 10 sal sê, daarom het ek behaag in swakhede, in mishandeling, in nood, in vervolging, in benauwdheid om Christus ontwil, want as ek swak is, dan is ek sterk. Want achter al die dinge wat met my gebeur, staan God. Hy is in beheer. Hy is soeverein. Die tweede laaste ding waarop ons let, is dat een oprechte toegewijde geloofslewe bevlek kan wees met een aanhoudende, uitmergelende duisternis. Ons kry in Jesaja 50 vers 10 hierdie bemoediging: wie is daar onder julle wat die Here vrees? Wat na die stem van sy knegt luister? Wat in duisternisse wandel en geen ligstraal sien nie? Laat hy vertrou op die naam van die Here en steun op sy God. Daar is hierdie werklikheid in die Bybel, dat iemand as 'n gelowige kan lewe, maar deur tye van duisternis kan gaan, waar het lyk asof daar geen uitkoms is nie. Onophoudelike neerslagtigheid en gebrokenheid. Daarom dat die kerk van Christus sagmoedige mense moet wees. Vir al ons amptenare. Want mense is meestal gebroke mense. Vol seer en stikkend. Wees verskeie dinge in hulle lewens. Ding wat jy nie sommer sal sien meestal nie, maar dis as ware ondergronds, dis onder die oppervlakte, dis skuil agter 'n masker. Daarom kort ons leraars en ouderlinge en diakens, mede gelowiges wat sagmoedig is en wat die geknakte riet nie sal breek nie en die dowwe lamp het nie sal uitdof nie. Maar wat langs iemand sal kom staan om hom of haar te ondersteun. Nie deur voor te skryf wat moet jy doen of nie doen nie. Maar wat in die woorde van Romeine 12 vers 12: wees bly met die wat bly is en ween met die wat ween. Met die enigste keer wat ons Here Jesus aan ons iets oor sy persoonlike geaardheid openlik bekend maak, is in Matteus 11 vers 28 waar hy sê, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee, neem my juk op julle en leer van my. En dan sê hy, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus vind vir julle siele. Is dit nie waarna ons soek nie? En is net by hom te kry. Sien, baie keer vra ons die verkeerde vraag, as ons iemand kies om 'n dominee te word, of om 'n amptenaar te wees, dan vra ons, is jy gereformeerd? Glooi jy in die kleindoop? Glooi jy in die uitverkiesing? Alles belangrike leerstellige vraag, maar hoeveel keer vra ons, is jy sagmoedig en nederig van hart? Dan moet jy nie vir my vra, maar vra vir my vrou, my kinders wat saam met my leef. Vra vir my vriende. Vra vir die mense wat saam met my werk. Vra vir die mense wat saam met my die Here aanbid. Sagmoedig, nederig van hart, soos my Here aan wie ek behoort. Want die seer rondom ons is groot. Dis die soort mense wat ons moet wees, juis omdat ons in 'n gebroke en sondige wêreld lewe,
en vir mekaar moet sorg dra. En voor jy dalk vanoggend die verkeerde idee kry, die hele Christelike lewe is nie net duisternis nie. Dis nie die bedoeling van die gedeelte nie. Ons leef in die lig, ons is kinders van die lig, ons is oorwinnaars en die Here se koninkryk is besig om te kom oral waar ons kom. Maar 40% van die psalms is klaagliedere. Dit is nie die meerderheid nie, maar het is een merkwaardige groot deel van ons levens. So iemand bid, hy bid elke dag, hy bid uit geloof, hy herken dat God in beheer is van alles wat met hom gebeur, en hy sien dat die geloofslewe deur tye van duisternis kan gaan. Maar laastens en seker die heel belangrikste, want een mens moet die Bybel altyd in sy volheid en die lig van die hele openbaringsgeskiedenis lees, as ons die boodskap, ons het 'n reis genoot in hierdie lewe. Iemand, die enigste mens in die ganse heelal, vir wie die lig heeltemal uitgedoof was. Iemand wat groter duisternis deurgegaan het, as wat jy ooit sal moet trotseer. Iemand wat in die duisternis die klaaglied van Psalm 22 gesing het, Elohoi, Elohoi, lama sabachthani. My God, waarom het u my verlaat? En sy duisternis was uniek, dit was verlossingswerk gewees. My duisternis is heiligmakend, dit is nie verlossend nie. Maar hy die duisternis wat ek verdien in my plek betree. Hy het sy hemelse heerlikheid prys gegee. Hy wat geen sonde geken het nie, is vir my sonde gemaak. As daar iemand is wat die woorde van Psalm 88 kon sing, dan was dit ons Here Jesus. Ons sien hoe dat sy siel bedroef was. Hy wat die bron van alle lewe is, daal neer en van sy geboorte al word hy omring deur die dood. Hy word sy hele lewe lang geen plek gegee nie. Sy vriende verlaat hom in die uur van nood. Sy duisternis is so groot dat selfs die son se lig verdwyn as die Here sy toorn gloed oor hom laat gaan. En dan aan die kruis is sy kragte so min, hy kan nie eers Psalm 22 voluit sing nie. Hy sterf, hy word begrawe. En nou hoor ons die wonderlike woorde van Hebreërs 4 vers 15, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Geliefdes, die Here kom sê vanoggend vir jou, ek ken jou duisternis. Ek ken duisternis wat jy jouself nie eers kan indink nie. Kom na my toe. En dis natuurlik een van die wonders van die evangelie. Dis eerlik met ons. Enige een wat daarna streef om 'n Godvreesende lewe in Christus te lei, moet teestand te wag te wees. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, Jesus in Matteus 5. O, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Maar weer eens wil ek beklemtoon, moet nie verstaan asof die geloofslewe altyd donker en duister en moeilik is nie. Want naast die 59 klaagliedere is daar 91 ander liedere ook.
Psalm 88 is deel van ons leven. Maar het is niet mijn hele leven. Nie. Ons sing ook Psalm 23. Van die goeie herder. Wat mijn leven verkoek. Dat goedheid en guns mij volg al die dagen van mijn leven. Ik zal blij in die huis van die Heere tot een lengte van daar. Maar wanneer ik wel dan die dal van doodskade weer gaan. En die duisternis is mijn enigste vriend. Dan onthou ek ook Psalm 88. Oor hoe iemand van Jezus geprofiteer het. Jezus weet waar dier ek gaan. En al verlaat allemaal mij, hij zal mij nooit verlaat nie. Hy is by my. Sy gees het in my kom woon. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Heere, wat een wonderlijke troos om te hoor. Wanneer ik in een diep donker put is, dan is ik niet alleen. Dan kan ik steeds met u praat, wanneer het voel alsof niks en niemand naar mij luister nie, Heere, u hoor. U weet hoeveel van ons gebede is die eerste ding wat u in die ochtend tegemoet kom. U ken elkeen van ons sy worstelinge. Al die klaagliedere wat voor u troon uitgestort word. En daarom dank ons u juist vir hierdie herinnering dat u met ons en al ons beproevingen en versoekinge medelee het. Heere, ons kan ons nie indink om een of ander godheid te moet hebben wat niet haar die medelee het nie en koud en kul staan teenoor ons en ons nood. Maar dis nie wie u is. Daarom is ons vol vreugde, dat ons in tye van nood, juist ons toevlug tot u kan neem, die soewereine God, wat alles beheer. Ja, dit is juist hoekom ons na u toe kom, want ons kom vra vir die bring uitkoms. Bring hoop, bring lewe, bring genesing, bring vertroosting. U weet hoe nodig ons dit het. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Gesang 364. Ons gaan daar sing vers 1, 2 en 4, dan lees ons die woorde van vers 3. Getuig van die Here se getrouheid, hy sal geen belofte breek nie. Ja en amen is sy woord. Hy laat ons nie in die steek nie, laat ons onverhoord nie smeek nie. Daarom leef ons vreesloos voort. Hy die troue hou sy woord. Ons sing vers 1, 2 en 4.
Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee.